Oom Johan Fouché met sy vrou Tanyanietjie woon in Welkom en in Riebeekstad specifiek al vir baie dekades. Is 'n huis wat hy as 'n meesterbouer self saam met sy vrou ontwerp het. 'N Pragtige tuin, groen gras, sperke. En vandag gaan ons bietjie kyk ook na sy nuutste ontwikkeling hier. Want 'n boer bly maar 'n boer. 'N Boer Afrikaner wil altyd ook sy hande in die grond kry en te plant vir die volgende geslag. Dis maar net deel van wie ons is as Afrikaners. Ja, dit is 35 jaar terug was ons nou hier as jong mense van die Transvaal. Het ons hier kom as bourekenaar, het ek hier as 'n kontrakbestuurder begin werk. En hier was absoluut niks hier gewees van wat ons hier nou kan sien nie. Elke boom wat jy hier kan sien, het ons geplant. My vrou is eintlik die landbouer en sy was baie lief vir tuinbou. Het sy vir ons elke boom geplant van kleins af. Klein staaltjie was die ou groot palmboom daarso. Het ek toe hy was net klaar geplant en ek met my 1400 Nissan bakkie wat ek vandag nie kan inpas nie, het ek hom raak gery en vandag sal ek daai grootste bakkie sal nie eers daai duit in daai groot boom doen nie. Maar nietemin, dit was twee erf wat ons hier gekonsolideer het om 'n 2500 vierkante meter erf te hê. Ek het dit gedoen vir my kinders, dat hulle elke kind kan sien. Ja, elke hondjie wat jy hier sien is uit die township gered. Ons het 9 honde wat ons hierso wat ons net hierso huisves. Ek is baie lief vir honde. En ek is lief daarvoor, ja. En hier het ons elke stukkie gras is hier ou met Kosa. Manene, het 5 uur die oggend dan hoor jy net hoe as die spruie soos ons die tuin se gras hier geplant het. Nou ja, dit is 35 jaar se gras wat ons hierso sien. Sê vir ons, hoe lank werk jy al saam met oom Johan? 32 jaar. Ja, want ek is gewoon. Is gewoond, hè? Ja. Rab is een spel wat daar in die townships speel, baie soos 'n tipe skaak, 'n Afrika skaak. En hier kan jy nog sien wat die gedeelte is. En dit het my 6 van my sterkste mense gevat om hierdie blad, net soos wat hy is, van die voertuig af te kom plaas op sy regte posisie. Dit is nou 35 jaar terug. En nou dit is ons lekker kuierplek, die bomma, wat ons in die winter, met al die kapenaars lekker kom potjie wou. That's it. Ja, oom, die laaste keer toe ek hier was net hierdie baksteen konstruksie, ja. Konstruksie voltooi, maar niks was hierin van die dakstruktuur of enige van die... Dit was 3 maande se harde werk gewees. Ons het 22 vragte, eers bietjie klip en goed ondersit vir drainering en toe mooi, lekker rooi grond. En toe het ons nou die kompos ingery. En ja, dit is nou is geboude sodat ons groentetuin kan hê wat bestand is teen waar, ons het bietjie verander met die seisoen. Ons gaan nou weer nuwe groente gaan ons nou aanbring. My vrou is eintlik die groente verbouingspersoon. Ja, hier het ons besproeiing wat ons self aangestel het. Hier het ons eie kompos gehad. Hierdie is die komposhoop en alles is bio. Ja, bio, dis reg. Dis alles bio. Ja. En hier het ons met boer gehad wat ons tank vol maak. Okay. Daar is die spruier. Kyk hoe mooi ons besproeiing. Ek kan jy sien van bo af het ons mistspruiers. Ek maak hier die hele tuin groentetuin in 2 minute, besek van 2 minute as hy genoegsaam water as hy pot maak, jy weet. En hoeveel soos binne 2 minute kan oom dan die stelsel weer afskakel? Ja, ek stuur dit maar manueel, ek sal skakel hom af. Ja. En ons het 9 maande son, somermaande en het ons maar 3 maande winter by ons. Dit is die res van die jaar is dit bitter warm. So okay. Ons hele opset is hier in die Vrystaat is ingestel vir die somersmaande wat van strek van September maand dwarsteer tot Februarie daar rond April. So ons is lekker ingerig. Hier ons het ook nou lekker vir die voëls bestand en die voëls het al ons groente en goed verniel en so aan. Ons doen dit van die wind in die somer doen ons dit oggend
In die ochtend? In die middag. Weet so, ek doen okay. Het myself. Baie mense doen het mechanisch, automatisch, maar ek doen het mechanisch. En dan doen ek het self aan daar sy. Dus twee keer in die dag? Ja, genoeg soos wat het warm is. Het ons betek het keer temperatuur wat draai in laat 30, 35, 37 grade, dan moet jy water gee, jy weet. Mm-hmm. Maar hier het ons nou koolplankies, daar het ons spinasie, ons het achter het ons al die slaaie. Ons gaan nou net een nieuwe fase, maar my vrou is die kenner van die in die plant en so aan. Maar ons gebruik absoluut ons eie kompos wat ons hier ingeet. En van ons kombuis af alles kom hier naartoe. En het ons door al die blare van al die bome, baie vrugbaar en so aan. En wonderlik. En is stevig, jy weet, is baie stevig. Jy weet, en hier het ons tank, hy kom direct, hy word direct van ons boer gehad. Ons het 24 uur water hier so. Ons het verskriklike sterk standhoudende water. Net terloop in die township waar ek 1000 huise infrastructuur, water, riool, strate, stormwater gebouwd. Op 3 meter raak ons die watertafel. Dan moet jy gaan pomp as die rioolslote groot. So daar is genoegsame water. Elke een van hierdie bane, ek het 9 bane van omtrent 800 mm heep hoog, dat jy makkelijk die groente kan pluk. Het ons die boonste laag stene op sy kant gemessel, sodat die gate, soos wat die fabriek afkom, die drainering, jy moet altyd toelaat vir drainering van die watson. En het is ook wat lekker is die beweging tussenin. Soos jy my lekker kan, hier kan jy pluk, en jy kan net vir jou, van jou groentetuin, vir jou kombuis, is alles praat. En ons het 12 gesinne, wat ons voet uit hierdie situasie, ja, plus ons pompoene en dis meer die grote goed plant ons by die gasthuis. Daar het ons ook een groot organische groentetuin wat ons vir ons personeel ons deel net uit, want het is vrylik van die Here wat uit vir ons die groente gee. Ons is dankbaar, ons dien die Here hier.